Goeiemôre en dankie dat jy op hierdie maandag ingeskakel is saam met ons vanmôre. Nou, George het laas week so'n bietjie hier en daar gevat aan die boek Numeri en ek het werk ook so'n bietjie hierdie boek Numeri, so ek gaan hierdie week so'n bietjie met jou vat, saam met jou gaan hierdie boek van Numeri, 'n paar kernaspekte. Nou, onthou Numeri is goeie uitleg gedeeld van Moses en die volk wat hierdie woestijn trek. Hulle is op hierdie, kom ons noem het 'n journey, hulle is op hierdie tog. En net soos ek en jy elke dag van ons leven op hierdie tog en nou kom die boek van Numeri en hy geef ons op ons levenswandel, op ons levenspad, een paar baie mooi, kan ek amper sê tips, een paar baie mooi wenke hoe om ons leven te leven en gaan saam met my hierdie week, ek gaan jou praat tot en met vrijdag toe uit die boek Numeri uit, oor een paar wenke van hoe om hierdie tog in jou leven suksesvol af te handel. Kom ons gaan gaan skrif toe, Numeri 9 vers 15 tot 17 en dan vers 23, sê die volgende, luister mooi, hy sê die dag toe die tabernakel opgerig is, het die wolk daar oor kom hang, gedier in die nacht het het gelyk soos een bondel vuur, so het het altyd gelyk, een wolk in die dag en iets wat soos vuur lyk in die nacht. Wanneer die wolk van die tent af opgelig het, het die Israeliete kamp opgebreek en het gevolg. Waar die wolk gaan staan het, daar het die Israeliete kamp opgeslaan, so het hulle volgens die Here se besluit gekamp of getrek. Hulle het volgens die bevele opgetree wat die Here deur Moses vir hulle gegee het. Wat 'n wonderlike getuienis en storie is hierdie nie. Oral waar die Here gegaan het, het die volk gegaan. As die Here besluit het hy beweeg, het die volk saam gegaan. Hulle het nêrens gegaan as die wolkkolom of die vuur nie beweeg het nie. Hulle het nêrens gegaan waar die teenwoordigheid van die Here nie is nie. Nou ja, ons het dalk nou nie vandag een fysische wolk of een fysische vuurkolom wat ons lei nie, maar ons het die woord van die Here, ons het sy stem, ons kan met hom praat, ons kan by hom hoor, en die eerste wenk wat ek hierdie afskoop van hierdie week, en vooral ek dink met die jaar wat voor die al vir jou kan gee, alhoewel ons al in februari is, is die belangrikheid die van dat, hoekom luister ons nie na die stem van die Here nie? Hoekom volg ons nie om nie? Hoekom tree ons nie op wat hy wil ons moet gaan nie? Hoekom voor ons enige besluit maak of iewers heen gaan, stop ons nie eers en vra Here, wat wil jy moet ek doen? Waarheen wil jy moet ek gaan? Maar jy sien, net so belangrik is het om te gaan is, net so belangrik is het ook om te bly. Want sou die volk gaan en hulle moes gebly het, het hulle onder die beskerming van die Here uitgeloop. Baie keer kry jy en ek ons in situasies uit, in althans nie omdat die Here ons straf of iets nie, partykeer het ons goed gedoen, partykeer het ons beweeg wanneer ons nie moes beweeg nie, partykeer het ons gebly wanneer ons nie moes bly nie, en het ons weggebly en weggeleef amper van die beskerming van die Here af. Wil jy nie vandag vir jouself en vir die res van hierdie jaar en daarna ook net so 'n bietjie vir jouself sê, kom ons hoor wat die Here wil hê oor my lewe. Kom ons gaan waar hy wil hê ek moet gaan. Kom ek doen wat hy wil hê ek moet doen. Nie wat vir my werk nie, nie waarvan ek hou nie, maar waarvan hy wil ek moet van hou. Wat hy my aan toe wil stuur. Ek dink baie keer is ons gemaklik en hou ons van die plek waar ons is. Nou wil die Here eintlik ons moet beweeg. Ek dink aan Elia. Ek dink self aan hierdie einste volk van Israel. Ek is seker hulle by 'n paar plek gekom waar hulle lekker gesit het, waar het vir 'n lekker plek was. En aan die Here gesê om beweeg. Ek is seker daar was 'n paar wat nie baie daarvan gehou het en gesê, ag, kan ons nie maar net nog 'n dag rus nie. Kan ons nie nog 'n dag bietjie sit nie. Maar die oomblik as ons uit die plan van die Here uitloop, uit sy bewegingsritme uitstap, bevind jy en ek jouself partykeer op 'n plek waar ons weg is van sy beskerming af. Daarom los ek vir jou vandag met hierdie boodskap. As God beweeg, beweeg. As God stop, stop. Moet nêrens heen beweeg as God nie saam met jou beweeg nie. Kom ek bid vir jou. Here, dankie vir u woord wat vandag nog in ons lewe impak maak, wat vandag vir ons die lig is, Here, wat ons help om nie ons voete stamp teen rotse, Here. Help om wat ons help om nie foute te maak, Here. Help ons net en maak ons ore oor om duideliker te hoor wat U wil hê ons moet hoor. Wanneer om te gaan en wanneer om te bly. En ons sal U die eer daarvoor gee in Jesus naam. Amen.